ons het altijd op school gesê, waar het jou ma jou gekry het, jou ma jou met een Marie biscuit uit die drein uit gelok. Dit was een sê ding wat ons gehad het. En julle, ek sê dit oor en oor vir julle, maar dis waar Jesus my gekry het. Ek was daar in die drein en die Here het my met sy genade uitgehaal en ek is gered. En ek is so dankbaar dat die Here my gered het. Ek weet, ek is niks sonder die Here nie. Ek weet hoe verlore is. Ek weet wat ek aangevang het voordat Jesus my gered het. Ek weet waarna ek op pad is. Ek weet, ek was op pad hel toe. As dit nie vir die Here se genade was nie, was ek so verlore, so verlore, so verlore. Maar nou is ek gered. Dit is snaaks so vinnig ons vergeet hoeveel genade ons ontvang het. Dit is vinnig hoe ons vergeet en veroordelend raak teenoor ander mense wat nog nie by Jesus is nie.